Aspenbome is pragtige bome en word 15 tot 30 meter hoog. Hulle floreer in koue klimaatstreke met koel somers. Van aspenhout word meubels as ook vierhoutjies en papier gemaak. Tydens die sterpende winter van die VSA eet takbokke en ander diere dikwels aan die jong boompies, aangesien hulle bas ryk aan voedingsstowwe is. Hierdie bome benodig hope sonlig en groei reg deur die jaar, selfs in die winter, wat die bome 'n belangrike wintervoedselbron vir verskeie diere maak. Dit is ook 'n bewese feit dat hierdie espenbome een van die mees uitgebreide wortelstelsels in die planteryk het. Die wortels versprei met behulp van ondergrondse suiers. So vorm dit 'n kolonie wat dan redelik vinnig verder versprei, totdat dit 'n groot area beslaan. Die bogenoemde bome kan tot 150 jaar oud word, terwyl die groter ondergrondse organisme duisende jare lank kan voortleef. In hierdie week se studie probeer ons die oorsake van die mens se rusteloosheid identifiseer. Al die wegsteekplekkies waar dit wortel skiet. Daar is soveel dinge wat keer dat ons ware rus in Jesus Christus vind. Party van hulle is voor die hand liggend en vereis geen verdere ondersoek nie. Ander is moeiliker om raak te sien en is net soos hierdie reuse organisme wortelstelsel van hierdie aspenboom. Dit is versteek en bestaan uit houdings en optrede wat 'n mens van die verlosser skei, maar waarvan jy salig onbewus is. Baie welkom by nog 'n bespreking van hierdie week les 3. Mag die Here ons seën. Hi, weer welkom hierso by SSL waar ons die weeklikse Sabbatskool lesie bespreek. Ons is by les 3 van hierdie kwartaal en ons opskrif is waar rusteloosheid oral wortel skiet. Dit is vir 10 tot 16 Julie. En ons geheueteks vind ons in Jakobus 3 vers 16 en ons kry dit uit die Nuwe Lewende Vertaling uit en dit lees soos volg. Want waar jaloesie en selfsugtige ambisie is, daar sal jy ook wanorde en allerhande gemeene dade kry. Jakobus 3 vers 16, ek lees weer. Want waar jaloesie en selfsugtige ambisie is, daar sal jy ook wanorde en allerhande gemeene dade kry. Jakobus 3 vers 16. Ons sê welkom aan Pieter Holsthausen wat weer saam met ons die lesie bespreek. Ou Piet, ons het jou gemis. Ons is bly om te sien die operasie het daarom jou kop op jou skouers nog gelos, maar ek dink donderdag se lesie, veral aangaande die vraag al op donderdag, dink ek kan ons bietjie meer praat oor wat toe nou gebeur het met die operasie, maar baie welkom en dankie dat jy bereid is om weer die lesie saam met ons te doen. Dis vraag, Tywe, dankie, baie dankie, ook welkom, my weer een voorrag om saam met die kykers te kan wees, en ek vertrou die Here kan vir ons geseënde tyd gee in hierdie uur. Amen, dankie. Sal jy sommer vir ons open met gebed? Dankie, Piet. Kom ons by die hoofde. Trouwe my Vader, ons dankie weer eens vir die geleentheid wat ons het. Ons vra Here dat ons dinge wat ons hier bespreek, Vader, is van lewensnoodsaaklikheid. Vader, net soos ons voedsel moet inneem en asem moet haal, is die kennis van die woord ook lewensnoodsaaklik. Ons vra Here, ons het gesien die geheueteks praat van selfsug, jaloesie en ambisie. En Here, as hierdie goed verkeerd aangewend word, is daar wanorde en ongelukkigheid. Ons vra Here dat ons sal kyk na die positiewe kant van hierdie onderwerp volgend in die lig waar die woord vir ons bring, sodat ons daardeur verryk kan word. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie Piet. Vir Sondag 11 Julie is die opskrif Jesus bring verdeeldheid. Jesus bring verdeeldheid en dit is nou baie teen wat 'n mens veral in die kerke hoor vandag. Dis 'n bietjie 'n vreemde konsep. Piet, help ons bietjie Sondag.
Ja, jy weet, ons kyk na Jesaja 9:5, jou Afrikaanse Bybel praat van vrede vors. Jesus is die kern van vrede. Nou, hierdie woorde wat vir ons opgeteken is, Matteus 10, daar vanaf vers 37, of eintlik vanaf vers 34, is nogal onrusbarend, maar ons gaan hier ook 'n antwoord vind. So, yes, die boek praat hier van 'n baie moeilike woorde, teen-initiatief. Met ander woorde, dis iets wat die mens nie te wachte is nie. En dan, een ander woord wat ons daar makkeliker kan uitspreek, dis 'n contrast, dis contrasterend teen die leer van Jesus Christus. Nou, wat sê hierdie gedeelte vir ons? En ek wil graag die kykers nooi om saam met ons te blaai na Matteus 10 vanaf vers 34. In my Bybel is het in die Nuwe Testament nuwe op bladsy 16 en ons lees daar vanaf vers 34. Vers 34 begin en het lees as volg. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Nou, David, as ons net die tekstvers lees, dan is ons heeltemal vervard. En verder sê dit vir ons, want ek het gekom en tweedrag te verwerk tussen een man en sy vader en tussen een dochter en haar moeder en een skoondochter en haar skoonmoeder. Wat in een mens huisgenote sal sy vijande wees. Maar, nou kom hier een baie belangrike tekstvers. Dit sê vir ons die volgende, wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig. En wie seun of dochter bo my lief het, is my nie waardig. En dan sê dit verder, en wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig. So hier, baie belangrike feite wat hier uitkom. En verder sê dit in vers 39, wie sy lewe vind, sal het verloor, en wie sy lewe verloor, om my ontwil, sal het vind. So hier is 'n baie belangrike ding wat uitstap. Die eerste paar tekstvers klink bietjie verwarrend, maar dit word vasgeknoop hier in vers 37 wat sê, wie vader of moeder bo my liefheid is my die waardig. So wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons dat ons Christus eerst moet plaas, want vers 38 sê, wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig. So die belangrikste van alles is, dat ons die kruis van Jesus sal opneem. Wat beteken dit om die kruis van Jesus op te neem? Ons gaan bietjie later in die les kyk na verskillende punte wat hierdie kruis opneem elke dag in ons lewens dalk 'n probleem kan wees, maar die feit van die saak is net dit. Dit sê hierdie lesie vir ons. Om 'n waardige volgeling te wees berus, dis nie op verhewe sedes of selfs die oorwinning van sonde. Een mens is waardig op grond van jou vriendskap met Jesus. Amen. Dit is so belangrik dat ons dit sal onthou. Want baie mense vind hulle waarde in allerhande snaakse goed. Huise, motors, wat ook al die geval mag wees. Maar as dit bo Jesus stel, want as ons gekyk na die gelykenis van die ryk jongman, wat het Jesus van gesê? Gaan en gee jou goed vir die armes. Maar, hy het 'n probleem gehad daarmee. Met ander woorde, sy fokus was verkeerd gewees. Nou, het sê onder in testimonies, en ek wil het graag vir ons lees, en ek wil graag daarmee afsluit, behalwe vir die feit dat ek vraal aan die kykers, kyk na hierdie gedrukte gedeelte wat vir ons gegee word. Dit sê hier, my grootste begeerte vir ons jeug is 'n innerlike wat oorloop van aktiewe geloof. Geloof wat elkeen so ver bring om sy of haar kruis op te neem en Jesus te volg. Gaan heen, jong disipel van Christus, beginsel vas en geklee in die geregtigheid en reinheid van bo. Die heiland in wie julle bevriend is, sal julle lei tot die plek en geleenthede wat by julle talente pas, daar waar julle op julle bereikbaarste is. David, ek en jy het na die dag so vinnig gesels oor ons kinders. Dit is elke ouers wens dat die kinders die Here volg. En daarom sê ek vir die jeug ook van vandag. Mense,
volg die Here, want dit is die enigste manier hoe ons hierdie actieve geloof kan kry. En weer eens kan ek dit nie beklemtoon dat ons die woord van die Here in sy context reg lees nie. Want as ons net een of twee verse van hierdie gedeelte gelees het, was ons heeltemal verwar. So, dit is graag wat ek daarby wil los. Met ander woorde, enige iets wat in ons lewe belangriker is as die Here, los dit, broer en suster. En jong mens, daar is nie tyd nie. Ons tyd op aarde is bitter min. En daarmee wil ek volstaan, David. Amen, baie dankie Piet. Hier soos 'n vraag op die einde, dit sê, soms moet 'n mens noodgedwonge 'n kruis dra wat deur andere op jou skouers geplaas is. Ander kere doen 'n mens dit vrywilliglik. Hoe dit ook al sê, die vraag is net, hoe dra 'n mens jou kruis getrou? Wel, ons het hierdie week baie antwoorde op Facebook gekry, en ek, die wat nog nie by ons Facebookblad uitgekom het nie, ons skakel word hieronder op hierdie video gelaat, en ons wil jy aanmoedig om ons te help, en saam met ons die les te bespreek, hier so op ons YouTube-blad, op ons Facebook-blad, of op ons webtuiste. Hier so is twee wat ek graag wil noem, Daniel Daniels het gesê amen vir hierdie week se les, en dan Willemien, ek hoop ek spreek het reg uit, Kogarzik, het gesê amen, ek bid vir ons jong mense, deur gedurig waaksaam te wees, want die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, om te kyk wie hy kan verslind, want hy weet sy tyd is kort om vernietig te word. Amen, baie amen. Dankie vir u bydra daarso. Kom ons gaan dan oor na maandag toe, vir 12 juli. Selfsug. Selfsug, dit is 'n sonde wat ek glo baie diep gegrond is in die menslike natuur, en dis dalk die oorsprong van alle sonde, is selfsug. En ek moet sê, ek struikel, en ek sukkel baie keer met hierdie sonde selfsug, want af en toe dan sien ek dit opkom in my karakter, en dan moet ek die Here vergifnis vra, en die Here vra my te help. En nou, hulle praat hier so weer van hierdie boom, waarvan ons gepraat het op Sabbatmiddag se gedeelte, die aspenboom, en dat hy hierdie verskriklike groot wortelsisteem het. En hulle sê selfsug is die sigbare deel van hierdie denkbeeldige boom, as ek het so kan stel, die versteekte stelsel is sonde. So sonde bring dan hierdie selfsugtigheid te voorskyn. Hulle vra ons moet kyk bietjie na Lukas 12 vers 13 tot 21, en dit is nogal heel wat, maar ek wil graag hê ons moet gou-gou daarna kyk. Dit is nou Lukas 12 vers 13 tot 21, en dit lees soos volg. Een van die skare sê vir hom, meester, sê vir my broer, dat hy die erfenis met my moet deel. Maar hy antwoord hom, mens, weet my as regter of deler oor julle aangestel. En hy sê vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir die hebsug, want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Toe vertel hy hulle hierdie gelykenis. 'N rykmans se grond het goed gedra, en hy het by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou, en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. En ek sal vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem, rus, eet, drink, wees vrolik. Maar God het al hom gesê, jou dwaas, en hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis, en wat jy gereed gemaak het, wiesen sal het wees. So gaan het met die wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. Nou, ek het 'n vraag hierso, en ons gaan later 'n bietjie kyk na ambisie, maar is het verkeerd om op te spaar? Is het verkeerd om, hoe kan hulle sê, om voorsorg te tref vir die droë jare? Ek dink nie dit is die sonde nie. Ek dink nie dis waarmee Jesus 'n probleem het nie. Predikers sê toch iewers vir mens, ons Spreuke, hy wat nie bereken nie is 'n dwaas. So, 'n mens moet voorsorg tref. Die Bybel sê ook, spaar jou goed by 7 plekke, want jy weet nie wat in die land gaan gebeur nie. So, ek dink die punt wat Jesus hierso maak, is in vers 21, waar hy sê, so gaan dit met hom, wat vir homself skatte vergader, niks fout om gaat skatte vir jouself te vergader nie, maar die volgende, en nie ryk is in God nie,
Abraham was een baie ryk man geweest, maar hy was ook ryk in God geweest. Dit het nie vir hom gegaan oor die besittings nie, dit het vir hom gegaan, hoe kan hy die besittings gebruik om God se werk te bevorder. Nou hierdie gelykenis verskyn ons, verskyn net in die boek Lukas, dis nie in die ander evangelies opgeskryf nie. Hier word nou een vraag gevra, en die vraag is in sake Filippense 2 vers 5 tot 8. En Filippense 2 vers 5 tot 8 wil ek baie graag vir ons lees. Die vraag is, dink aan die maniere wat selfsig, selfsig uiting vind in jou lewe. So waar in jou lewe, waar in ons lewe, vind selfsig sy uiting. Hoe raak selfsig die band tussen jou en God, tussen jou en jou huweliksmaat, tussen jou en jou huismense, as ook die res van die familie, tussen jou en ander gemeentelede, tussen jou en die bure, en tussen jou en jou kollegas? En dan vraag hy so, wat is die antwoord wat in Filippense 2 vers 5 tot 8 opgesluit is? Maar ek wil graag een stukkie verder gaan, en ek wil lees vanaf vers 3, nie vers 5 nie. Filippense 2 vers 3 sê, moenie doen, iets doen, uit selfsug of uit ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. So jy moet in jou medemens, jou buurman, jou kollegas, jou kinders, moet jy dink as hoor as jouself. Wat beteken dit? Vers 4, jylle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Nou mense kan hierdie eerste gedeelte vat en sê, daar sê die Bybel, jylle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, so moet nie ook na jou eie, dit sê wat het sê nie, die vers gaan aan, maar elkeen ook, so jy moet na jou eie belange omsien, maar dit is nie al nie ook, na die ander sin. Hy sê dan vanaf vers 5, want hierdie gesindheid moet in jylle wees, wat ook in Christus Jesus was, dit was die gesindheid wat in Jesus was. Vers 6, hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om in God gelijk te wees nie. Met ander woorde, hy het sy God gelijk op bestaan, beskou, nie as iets waar hy moes vasthou nie, maar het dat gaan, het homself leeg gemaakt, nie, van vers 7, maar het homself ontledig dier die gestalte van die dienskneg aan te neem, en aan mense gelijk te word. En in gedaante gevind is een mens, het die homself verneder, dier gehoorsam te word, door die dood toe, ja, die dood van die kruis. Daarso, is die ideale voorbeeld van selfopoffering, van onselfsugtigheid, waar Jesus homself gegee het vir ons as sondige mens, en dit is die gesindheid wat in ons moet wees. Hieronder, baie mense jaag welvaart en stoffelike besittings na, hoekom is dit so makkelijk om in daardie strik te beland? Duidelik het elkeen van ons 'n bepaalde hoeveelheid geld nodig om te kan oorleef, toch? Gebeur het, dat ons altyd meer wil hê, ongeag hoeveel ons alreeds het, hoe so? Asseblief, weer eens, antwoord ons, of bespreek hierdie les saam met ons, beantwoord die vraag, u menings, ek wil graag op ons Facebookblad, was daar, Elise Helberg het gesê, ons gesindheid moet soos Jesus sin wees, alhoewel hy self God was, het hy nie vasgeklou aan wat hom toekom nie, maar hy het het prys gegee. Amen, dit is wat ons dan nou vind, Filippense 2 vers 5 tot 8. Baie dankie Elise vir daardie kommentaar wat jy op die Facebookblad gelos het. Dan gaan ons oor na Dinsdag toe. Ou Piet, ambisie. Nou gaan ons bietjie gesels oor ambisie. En ek het ook 'n vraag of twee wat ek graag wil praat. Dinsdag vir 13 ja. Juli. Dankie Piet. Ja, David, ambisie in sigself is nie verkeerd. Maar as ons gaan kyk na ons inleidingsgedeelte van ons tekstvers vir die week, ons geheetekst, dan sê dit dat daar kan misplaaste ambisie wees. En dit is die verkeerde ambisie wat baie mense najaag. Nou, ambisie is goed, maar dit kan gevaarlik wees. Nou, wat bedoel ons daarby? Dit sê vir ons in ons geheetekst, dit sê, ek gaan weer terugsoen, maar dat as hierdie goed nie in die rechte context aangewend word, bring het wanorde en ongelukkigheid. Nee? Nou, die gedeelte wat vir ons gegee word vir bespreking, die tekstvers wat die hoofstuk is, wat Lukas 22 van vers 14 tot 30, en ek wil ook net die eerst vir die context daar recht, ek kry so, ek gaan soen toe, Lukas 22,
van vers 14 tot 13, ek is van dat daar, en die gedeelte wat ook beteken hier in Lukas, is die paasfeest, en die instelling van die nagmaal. Ek gaan daar in vers 14, die pascha was bereid, nie die context van vers 13, en sê toe die eer kom, het hy aan die tafel gegaan en die 12 apostels saam met hom. Jesus was die gas hier by hierdie tafel en die disciples saam met hom. En hy vir hulle, hy sê vir hulle, ek het baie sterk daarna verlang om hierdie pascha met julle te eet voordat ek ly. Want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie meer daarvan eet voordat dit in die koninkryk van God vervul is. En toe het hy een beker geneem, dank en sê, neem dit en deel dit onder julle, want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie drink van die vrug van die wijnstok, voordat die koninkryk van God gekom het. Daarom neem hy die brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan hulle, dis my lichaam, wat vir julle gegee word, doen dit tot my nagedagtes. En verder neem hy so ook die beker na die maaltyd, die beker is die Nuwe Testament in my bloed, wat vir julle uitgestort word. Hier is nie vreemde taal vir ons as Adventiste nie, want dit word, of gelovig is, in die algemeen, hierdie word gebruik by baie nagmaaldienste. So, ons is nie onbekend daarmee. Nie? Maar as ons terug gaan naar vers 24, as volk van tyd gaan ek bietjie spring, en vers 24 sê, en daar het twis onder ontstaan oor wie van hulle die grootste geag moes wees. Nou, hier is my probleem. En dit is, nadat Jesus hierdie lieflike wonderdaad aan hulle betoon het, nadat die gasheer die dienaar geword het, het die disippels nog nie hierdie konteks verstaan nie. Hulle was, wow, wat gebeur nou hier? Maar hulle het nie verstaan waaroor het gaan nie. Ok, wat as ons verder gaan, ek wil net kruk wat daar aanhaal vir ons, want vers 27, want wie is groter, die een wat aan tafel is, met ander woorde, die gasheer, of die een wat dien, is dit nie hy wat aan tafel is, die gasheer, maar nou sê Jesus hulle, ek is onder julle soos een wat dien. Jesus se julle uitgangspunt was om te dien. Nou, ja, nou, wat het hier gebeur? Die lesie praat hier dat dit strijderij en een kopstamperij gewees het, en dit het, wat dit beteken, dit het die volmaakste nagmaal op aarde, het enigste in sy soort wat Jesus ooit geleid, bederf. Jo, wat een contrasterende gedachte. Jesus wil, hy wil eenheid bring, Jesus wil aan die disciples toon, dat die Heer nie belangrik is, alhoewel hy God is, kom hy en hy dien, maar die disciples kry nog nie die koukie by die oor, hulle verstaan die ding nog nie lekker. Nou, ja, dit sê hierdie onsmakelijke gedrag, en dit al soveel jare saam met Jesus, hulle was saam in die bediening, hulle het so baie aan sy voet gehoor en geleer, wat een tragiese voorbeeld van ongetransformeerde harte. Dit is bad. Ons sou Jesus het vir Petrus gesê, Petrus, die dag is jy bekeer, sê? Nou, hier is onbekeerde harte. Nou, ja, wat ons dit daarby by los, is dat, broer en sister, jongman, jongdame, ambitie is reg, wanneer het op die rechte manier aangewend word. Moenie, dink jy is belangriker as die volgende persoon in jou kerk, in jou jeuggroep, in jou werk, waar ook al jy mag wees nie, want die Heere wil hy, ons moet dienaars wees. Ja, ons is daar om leiding te neem, maar die leermeester is nie belangriker as die leerder nie. Daarby wil ek volstaan. Ja, baie dankie Piet. Hieronder by dinsdag is hier een vraag, en die vraag is, ons behoort ons oë op die gekruisigde Jesus gevestig te hou, en daar is vir ons die antwoord. Amen. Vra, hoekom is dit so 'n kragtige teenmiddel vir die sig
na selfreffing, 'n sonde waarvoor ons as gevalle wesens so maklik soek. En selfreffing, mense, dit is 'n sonde waarmee ek sukkel, en ek weet daar's baie mense wat daarmee sukkel, meer mense as wat bereid sal wees om dit te bely, om dit te noem. Maar soos wat ek die Bruce Lee films gekyk het toe ek 'n kind was, as hy Bruce Lee film klaar is, dan is ek buite en dan chop die tomatiekassies af. Nou in dieselfde sin, moet ons oop Jesus vestig en ons sal soos hy word. Ja. Soos die Engels sê, by beholding you are changed. Deur Jesus te aanskou, soos ons tyd spandeer saam met ons vriende en ons van hulle gewoontes aanneem, so moet ons tyd spandeer saam met die Here en ons sal sy karakter deuragtig word. Dis 'n natuurlike proses, maar dan nog by het ons die Heilige Gees en die begeerte van God dat ons harte en ons karakter getransformeer moet word van selfsugtig na die onselfsugtige karakter van sy Seun en van die Vader self. Ek wil net gou weer vinnig kyk na Facebook. Baie dankie aan Elise Helberg. Sy skryf net 'n gebed hierso. Sy sê: Here Jesus, Meester en Leidsman, gee dat wanneer U ons roep tot U diens, ons U onvoorwaardelik sal volg en getrou dien. Dankie dat ons 'n geloofsverhouding met U kan sluit wat vir ewig sal duur. Gee aan ons die wysheid en die regte beslissings om die regte beslissings te maak en om met waagmoed U pad te volg wat U vir ons aandui. Verlos ons van valse ambisie en hou ons nederig. Gebruik ons om die blye boodskap uit te dra aan almal om ons heen. Siekes, gevangenes, armes en hongeres, maak ons vreeslose, nederige en getroue getuies van U reddende genade in Jesus naam met danksegging. Amen. En ons het 'n paar mense wat almal gesê het op dit en Wilmien Kugarziek, as ek het reg uitspreek, ons moet God bo almal lief hê en ons naaste soos onsself. Baie dankie vir elkeen wat 'n bydrae gemaak het. Ons waardeer dit opreg. Ek wil dit graag hierso ook noem. Ons het 'n nuwe webtuiste. Dit is sabbatskoolles.org. Die .weebly ene bestaan nog. Hy sal nog tot einde van hierdie kwartaal sal hy daarso wees. Maar ons vraat julle om asseblief finansiëel sal ondersteun die van julle wat voel julle vind baat by hierdie bediening. Ons sal dit baie waardeer as u ons kan help om hierdie kostes te dra. En baie dankie vir elkeen se bydrae. Kom ons gaan oor na Woensdag toe vir 14 Julie. En Woensdag vir 14 Julie se opskrif verskyn heiligheid. Die lesie begin sê en dis 'n soort van hoe dit nou definieer wat skyn heiligheid is. 'n Skynheilige is iemand wat eintlik 'n rol vertolk en wat voorgee om iets te wees wat hy of sy nie is nie. Nou ek moet bieg, broers en susters, ek het myself al skuldig gemaak hieraan, want ek 'n boodskap gebring in die kerk en Sabbatmiddag, dan bevind ek myself, dan sê ek, en jy het net vandag gepreek daaroor, so julle moet asseblief vir my ook bid. In Matteus 23 word hierdie woord skynheilige 23 keer gebruik. Hier praat die Here met die fariseërs of van die fariseërs en die skrifgeleerdes. Dis die leiers van die kerk. Dis die ouens wat die mense leer, wat die ampte het. En Matteus 23 vers 13, 14 en 15 lees soos volg: Maar wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, geveinsdes, wat julle sluit die koninkryk van die hemele toe voor die mense, want julle gaan self nie in nie, en die wat sou ingaan, laat julle nie toe om in te gaan nie. En interessant, die nuwe lewende vertaling, wat die lesie gewoonlik gebruik in ons lesboekies, het nie vers 14 nie, vers 14 is nie in die nuwe, dis vers 13 en vers 15, gaan kyk bietjie daarna. Vers 14 sê soos volg: Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, geveinsdes. Nou hierdie woord geveinsdes, dit is die woord wat gebruik word daarso vir skynheiligheid. Dit is die Griekse woord hypokritis. Ek spreek dit seker maar. Dis waar die woord hypocrite vandaan kom. An actor and an assumed character, a stage player that is figuratively a dissembler, a hypocrite. Dit is wat hierdie woord in Afrikaans na geveinsdes vertaal is.
En dit is dan in vers 15, vers 23, vers 25, vers 27, vers 29. Hierdie selfde woorde, maar weer julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinsdes. En dan noem die Here wat het is wat hulle doen. Vers 15, want julle trek rond oor see en land om een bekeerling te maak, en as hy dit geword het, maak julle hom 'n kind van die hel, twee maal erger as julle self. Wow, wat se harde woorde. Gaan kyk gerus bietjie na daai verse, want hulle vra hys ons moet kyk na Matteus 23 vers 1 tot 13 en ek het miskien tyd om dit vir ons te lees. Toe het Jesus die skare, is nou wat vooraf gaan voordat Jesus hierdie noem. Toe het Jesus die skare en sy disippels toegespreek en gesê, die skrifgeleerders en die fariseërs sit op die stoel van Moses. Alles wat hulle dan vir julle mag sê om te onderhou, onderhou en doen dit, maar volgens hulle werke moet julle nie doen nie, want hulle praat en hulle doen nie. So Jesus definieer nou hierdie skynheiligheid waaroor hy praat vanaf vers 13 af. Vers 4, want hulle bind pakke saam wat swaar en moeilik is om te dra en sit dit op die skouers van die mense, maar self wil hulle dit nie met hulle vinger aanroer nie. En hulle doen al hulle werke om deur die mense gesien te word en hulle maak hulle gedenkseels breed en die somme van hulle klere groot en hulle hou van die voorste plekke by die maaltye en die voorste banke in die sinagoge en die begroetinge op die mark en om deur die mense genoem te word rabbi, rabbi, maar julle laat julle nie rabbi noem nie, want een is julle leermeester Christus. Nou in die nuwe vertaling, nuwe lewende vertaling, hierdie vers 8 is die woord Christus daar uitgelaat. En ek noem dit net so terloops, daar is die naam Christus uitgelaat. Maar julle laat julle nie rabbi noem nie, want een is julle leermeester Christus en julle is allemaal broeders. Wel, ek het in die letterlike vertalings gaan kyk, in die letterlike vertalings is die woord Christus wel daarin. Die nuwe lewende vertaling gaan dit uit. Ensovoorts, ensovoorts, gaan lees het gerus, maar as jy ons daarna gaan kyk, is daar so, ek dink 6 dinge, praat onder korreksie, 6 dinge wat die Here ons daar verduidelik wat hierdie selfsug is. Die lesie lees vir ons soos volgens sê, volgens Jesus is 'n mens skynheilig as jy die volgende doen. Goed, as jy een ding preek, maar 'n ander uitleef. Broers en susters, ek was al skuldig aan dit gewees. Dit is 'n ding wat baie maklik gebeur. En dank die Vader, die Heilige Gees, sover as wat my kennis dra, heb nog elke keer daarop wys gemaak en moes ek vergifnis vra en probeer om meer soos Jesus te wees. Of as jy dit vir 'n ander moeilik maak om 'n godsdienstige lewe te lei terwyl jy self nie by daardie bo-menslike standaarde wat jy verkondig hou nie. Nou as dit kom by ons dieet boodskap, ons gesondheidsboodskap, is dit baie maklik om te preek, maar pas ons dit self toe. Ek weet ek is skuldig. So ouens, bid vir my, die Here het baie werk nog aan my. Of as jy erkenning vir al jou pogings tot vroomheid wil hê, of as jy die verering en erkenning wat slegs die Here toekom by ander te wagte is. Nou weer eens julle, al hierdie dinge het ek al gesien is in my hart wanneer ek nie tyd saam met die Here spandeer nie. Wanneer ek van die Here af wegbeweeg, soos wat Jesus sê, sonder my kan julle niks doen nie. Ons moet ingeënt wees in die Here. Die lesie sê hierso, Jesus se woorde was skerp en op die man af. Nietemin was hy liefdevol en besorg teenoor diegene wat hy skynheilig genoem het, selfs teenoor die skynheiliges in die skrifgedeelte. Want die evangelie wys waar Jesus vergewensgesind en genade toon aan egsprekers, tollenaars, prostituie, moordenaars, maar ons vind dit nie baie met dat hy medelee het met skynheiliges nie, maar tog sê die gees van profesie vir ons dat die Here met hulle gepraat met trane en het hulle gesoebat. En hy wou gehad het hulle moes van hulle skynheiligheid afstand doen. So daar is hoop vir ons as ons net tyd saam met die Here spandeer. Ek sluit af met hierdie vraag onder hierso by Woensdag. 'N Mens hoef nie 'n godsdienstige leier te wees om jou skuldig te maak aan die soort skynheiligheid wat Jesus hier veroordeel het nie. Hoeso? Hoe identifiseer 'n mens die soort skynheiligheid in jou eie lewe en hoe raak jy boonop ontslaa daarvan? Wel, duidelik is die antwoord vind ons op Dinsdag se vraag wat sê ons behoort ons oë op die gekruisigde Jesus gevestig te hou sodat ons Amen. Ons
kan niks doen nie. Ek wil net gou weer kyk na so twee vraag wat hier so beantwoord is of kommentaar wat gelewer is op ons Facebookblad. Elise Helberg het gesê, so sal 'n mens baie versigtig moet wees hoe ons voor andere optree, opreg en eerlik. Dit is die voorbeeld wat Christus gestel het en ons moet in sy voetspore volg. Amen, dankie Elise. En dan Mariana Kritsinger, die Heilige Gees openbaar aan elke opregte kind van God omtrent sonde en karaktergebreke in ons lewe. Wanneer ons pogings aanwend in die regte rigting en met die Here se hulp pleit, dan sien God dit as ons beste werke en hy sal ons krag tot ons oorwinning gee. Elke keer wanneer ons oorwinning kry oor 'n sonde, kry ons weer 'n volgende toets. Dit is heiligmaking wat sal aanhou tot Jesus kom. Amen. Is dit daai heiligmaking wat ek heeltyd moet sien, ey David, jy kort so baie, jy so ver agter. Dit is moeilik, dit is regtig moeilik, en het breek jou se hart, as jy moet sien die Here wat vir jou so lief is, dat jy nog so ver af is, maar soos wat jy sê, die Here ken ons harte. Piet, donderdag van 15 Julie, hoe om rusteloosheid te ontwortel, gesels met ons. Ek kon net vir Elise Helberg sê, as jy familie is van Elise Helberg Botha, dan is ons aangetroude familie. So, klein werk. Laat weet ons goed. Ok. Donderdag op die 5de Julie opskrif hier daarbo aan hoe om rusteloosheid te ontwortel. Nou ja, ons wil nou nie eintlik praat oor die kommer en ons constante kommer aan die toestand van ons land. Ons dink aan die mense daar in Natal en in Gauteng wat baie skade gely het en wat ontrug is. En wat is die bron van hierdie rusteloosheid? Dit kan baie dinge wees. Dit kan siekte wees, dit kan armoede wees, dit kan honger wees, dit kan baie dinge wees. En die Here nooi ons vanoggend en hy sê, kom ons kyk na hoe om hierdie rusteloosheid te beantwoord. Nou die gedeelte wat vir ons gegee word, kom voor in Johannes 14. Baie bekende woorde, ons dink baie van ons wat in die baie jeugorganisaties was, het hierdie gedeelte geleer. Dit sê, laat jy na hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings, dat het nie so was nie, so het jylle gesê, ek gaan om vir jylle plek te bereik. Geruststellende gedagte, is dit nie waar? Nou sê hy verder, as ek gegaan het vir jylle plek bereik, kom ek weer en sal jylle neem na my toe, so dat jylle ook kan wees waar ek is. Vers 3, geef vir ons berusting vir die dag waar ons lewe, en vers 4 wys op dit wat in die toekoms gaan gebeur. En dan sê hy ook, waar het heen gaan weet julle, en die weg ken julle. Nou kom Thomas, die ongelovige Thomas, Heer, ons weet nie waar hy gaan, hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord hom. En dit is die belangrikste in vers 6. Thomas, ek is die weg, en die waarheid, en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Nou wil ek sê, jong man, jong vrou, werkende man, werkende vrou, dit maak nie saak of jy nou al oud is, en grys is soos ons nie. David, ek kry gister, hy sê, hoe oud is jy? Jy is seker 80, en ek sê hier alleen, ek is amper daar. So ja, selfs vir ons ou mens sê, wil ons berusting bring in die tyd waar ons lewe. Alles met COVID en alles wat daarmee gepaard gaan. Nou, hierin is baie diep teologie vastgevat, maar wat kan ons vandag daaruit haal om rust te vind? Jesus nooi ons ook. Hy sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast is, en ek sal vir jou rust gee. Dis die antwoord, is dit nie waar? Die oorwinning oor rusteloosheid begin altyd by Jesus. So dit maak nie saak hoe groot jou benoudheid is. Dit maak nie saak hoe groot jou probleem is. Mense,
Die feit van die saak is, is dit, en ek wil graag hierdie net vandag met julle deel. Toe ek opgeneem is vir my nekoperasie, was dit seker die mees eensaamste ondervinding wat ek in my lewe deurgegaan het. Jy weet, in al my tyd, selfs in die tyd toe ek in die weermag was, was ek nog nooit so alleen gevoel. Hoekom? Want my geliefdes is nie naby my nie. Hulle kan nie vir my sê, hoorie, man nie weet sterkte vir jou as jy ingaan theater toe, ons jou sien as jy uitkom nie. Jy is aan jouself oorgelaat. Jy weet nie die onmiddellike gedagte wat ek my opgekom het. Maar jy is nie alleen. Jy weet, die gedagte is, as jy nie aan God kan vashou nie, waar aan hou jy dan vas? Sê vir my, waar aan hou mens dan vas? Jy het nie een anker. Okay? Dit sê hier so vir ons, of een mens nou seer kry, of moeg of mat is, of siek en moedloos is, is hy Jesus die lewe. En hy is nie so met enig lewe, hy is die lewe. Nou, om die waarheid te sê, hy beloof ons lewe in oorvloed, volgens Johannes 10 vers 10. Ons mag dalk die oorvloed hê in materiële dinge op hierdie aarde lewe. En geliefdes, maar ons kan 'n oorvloed hê in rus in die Here. Die Here het vir ons 'n dag gegee waar ons tot rus kan kom en die Here het vir ons gesê en hy sê ook vir ons laat julle harte nie ontsteld word nie. So broer en suster, ek wil net vandag hierdie Jeremia 3 vers 22 vir ons lees en dan weet die konteks daar. Dit sê en die Here, in die hand van die Here was daar op my, en hy het my gesê, staan op, gaan uit na die laagte, en ek sal met jou spreek. So, Jeremia, ach ek spoed, Jesegiel, het ook een benoude oomblik gehad, en die Here het hom nie teleurgestel. So ja, die ondergedeelte, dink 'n bietjie aan Jesus' woorde, en as ek gegaan het vir die plek waaruit, kom ek weer, en sal julle maar my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is. Dis baie belangrik, dat ons hierdie dinge reg verstaan. Weer eens wil ek net vir die kykers sê, moenie glo, wat die Here sê, ons moenie mensgemaakte, mensgemaakte teorieë glo nie. En ongelukkig is daar baie mense daar buite, wat ten opsigte van die wederkoms en die dood en al die dinge, mensgemaakte teorie het, dit is nie teologie nie, dit is teorie. So ek nooi jy, gaan lees die Bybel en kry die regte antwoord uit die Bybel uit. Moenie na mense se teorie luister nie, want dit is fabels. Dit, daarby wil ek staan, David. Amen, en Piet, jy praat natuurlijk van hoe die wederkoms van Jesus verstaan word, want dit word so mooi in die Bybel vir ons verduidelik, en dan word daar gesê, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde, so ja, die mense, en met Jesus die eerste koms, het die volk van God, het sy eerste koms verkeerd vertolk, die skrifte verkeerd vertolk, en gaan as die eerste koms, en dit het die gevolg gehad, dat hulle hom verwerp het, so dit is baie belangrik, dat ons weet wat die Bybel vir ons sê, en gaan as die wederkoms, maar die punt wat hier oorgedra word, is, soos wat hulle vraag, waar Jesus sê, en as ek gegaan op jy plek bereid, kom ek weer, sê julle my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is, dan word hulle vraag, so wat sê dit vir een mens, oor die centraliteit en die deurslaggewende aard van die wederkomsbelofte, hoekom is die belofte so belangrik vir die Adventis, en aggenome die wyse waarop ons die toestand van die dode verstaan. So, Piet, jy het nog gegaan vir jou nekoperasie, en ek het gesê, ons is dankbaar dat jou kop nog op jou skouers is, maar daar was komplikasies gewees. Vertel ons bietjie gou daarvan. Ja, ek gaan nou nie baie technisch raak nie, maar wat gebeur het, ek het twee nekwervels gehad, wat die kussinkies uitgeskuip het, en die onderste kussinkie het die beenmerg gedruk, en dit het teen die senuwee gedruk. Nou met die operasie, soos die dokter aan my verduidelik het, ek het jou nou een fusie gekry tussen die drie wervels van C4, 5 en 6,
En ek het toe nou die donderdag die 10de gedoen, en toe ek nou wakker word in die hospitaal die middag, toe het ek geweldige pyn hier in my arm, en onmiddellik het ek besef hier is moeilikheid. En die dokter het my gekom en ek kon sê hier is fout. En hy het nou geskeduleer en ek is toe nou pynmedikasie en sedering gegee, sodat ek kon deurgaan na Vrydag toe. En ek is Vrydag weer teater toe. En die dokter het oopgemaak en hy kon niks fout vind nie. Hy het alles maar net weer sy operasie basis in treerad gesit en hy het nou weer alles losgemaak en alles toe nou net weer vastgemaak. Nou, dis 'n bietjie traumaties as 'n mens wakker word en jy besef daar is groot fout, en ek kon die bekommernis op die dokter se gesig sien. Ek het dit ook vir hom gesê. Toe ek later weet na die tyd by hom was vir my 3 weke onder, maar die gevolg daarvan is dat die C5 senuweesig. Nou wat dit beteken is dat ek beperkte funksie van my arm het. Die bicep en die skouerspier, wat ek nie op hierdie stadium die regte naam kan kry nie, die twee is beïnvloed. Met ander woorde, ek kan nie my hand na my gesig te bring nie, en ek kan ook nie basies as ek staan iets vashou voor my linker en my regterhand nie, want ek het nie daardie stabiliteit in my linkerhand. En dan die skouerspier veroorsaak ook dat ek my arm is basies teen my lyf die hele tyd. Maar soos ek sê, ek was seker so by, en toe die dokter myne wou stuur vir die onmiddellike opvolg, die RF Hospital care, soos hulle nou maar noem, die rehabilitasie, wat 10 dae sou duur, toe het ek net gevoel in my gemoed, nee, jy weet, ek gaan dit nie maak. Vir die eenvoudige rede, dat ek nog 10 dae weg is van die huis af, van my vrou af en die soort soort dinge. Nou ja, ek het toe na huis toe gekom, maar op my 3de week het ek so bietjie van 'n depro geslaan. En ek moet vir u sê, ek kan baie dinge nou, hier aan my dinge weet geopenbaar. En ek was, maar voordat ek hierdie visie gehad het, het ek baie negatief geraak en gevra my, hoekom voor die operasie het jy funksionele arm gehad en na die operasie is jy en so. Maar die Here het vir my gesê, vertrou my. Jy weet? En ja, ons is 5 weke later en daar is beterskap met my arm. Loof en prys die Here daarvoor. Ek het byvoorbeeld woensdag aand het ons geëet en ek het onbewuslik my hand opgetel en onder my ken gesit om my kop te sit. So dit is 'n beweging wat ek nou nie kan uitvoer nie. Ek moet my ander hand gebruik om dit te doen. So die Here is besig om vir my daardie pad ook te lei, en ek wil net vir u sê en weer eens is die Here getrou. Ons twyfel baie keer in die weer van die Here, op die leiding van die Here, op die teenwoordigheid van die Here. Soos ek sê, ek het baie alleen gevoel. Maar die onmiddellike gedagte in my gekom, jy is nie alleen nie, jou hemelse Vader is saam met jou. En as ons nie geanker is, as ons nie hoop het vir daardie ewige praat met pyn, wat vir ons die belofte gegee is, soos die gedeelte ook vir ons sê, nonderachte lesie nie, dan weet ek nie, dit is net, so ek sê, ek weet nie waar nou mens vas as jou hele ondersteuning basis uitgeruk is. En dit het, ek het so gevoel. En as daar van die ander kykers is wat ook so voel, wil ek vandag vir u sê, moenie die Here kwaalik neem vir omstandighede. Die Here wil nie, die Here wil vir ons lewe in oorvloed gee. Ons verstaan het miskien nie nou op hierdie aarde met alles wat om ons aangaan. Maar die feit van die saak is, die Here wil vir ons die beste hê. En daarom sê ek weer eens, en ek getuig vandag, en ek is eintlik bewoog, maar
Hou aan die beloftes van die Here vas, want dit gaan jou deurloop. Dus baie dankie dit. Baie dankie Piet. Nou weet julle, ons het die hoop van die wederkoms, waar Jesus sê, en ek gaan om vir julle plek te berei, so gaan om vir julle plek berei, kom haal ek julle, dat julle met my kan wees. Ja. So ons het daai hoop waarin ons kan vashou. Ja, ons lewe in 'n vervloekte wêreld, en daar gaan dinge met ons gebeur, ons gaan siek word, dinge gaan miskien nie altyd goed gaan nie, maar kom ons hou vas aan daai belofte wat die Here vir ons gee. Amen. Daniels, Pauline, Cornelius, Marlene Joubert, Frida, Oma, allemaal wat sê van donderdagslesie, wat sê amen, Manda Jacob sê, so bemoedigend in die tyd waarin ons nou leef, amen. En ek stem, amen. Baie dankie. Vrydag, 16 juli, stof tot nadenke, kyk ons na Christ Object Lessons, aanhaling hierso, bladsy 67 en 68, ek wil graag vir ons lees. Groei en vrug dra is buiten die kwestie in 'n selfgesentreerde lewe. As 'n mens Christus as jou Heer en Heiland aanvaar het, moet jy van die eie ek vergeet en ander probeer help. Praat oor die liefde van Christus, verkondig sy goedertierenheid, voer elke plig wat jou opgelê word getrou uit, hê 'n las vir siele en doen alles in jou vermoë om te red wat verlore gaan. Naarmate jy die gees van Christus ontvang, die gees van onselfsugtige liefde en naaste diens, sal jy groei en vrug dra. Die vrug van die gees sal in jou karakter tot wasdom kom. Jou geloof sal toeneem, jou oortuiging sal verdiep, jou liefde sal vervolmaak word. Algaande sal jy die karakter van Christus weerspieël in alles wat suiwer en edel, lieflik en loflik is. Amen. En ek wil net weer, Dinsdag, so onderste gedeelte, het gesê, ons oë op die gekruisigde Jesus gefes hou. Te hou. Broers en sisters, dis baie, baie belangrik. Ons het vier vrae waarna ons kyk. Besprekingspunte, die eerste ene is, dink gedurende klastyd aan praktiese maniere om selfsug te oorkom. Hoe kan 'n mens mekaar verantwoordbaar hou sodat hierdie idees verwesenlik kan word? Weereens, ons vra julle dat asseblief saam met ons sal die lesie bespreek en u gedagtes sal gee hier onder op ons YouTube-blad, op ons webtuiste of op ons Facebook-blad. Nommer 2, ambisie is nie inherent sleg nie. Jy weet, ek is 'n baie ambisieuse mens en ek as ek die ding aanpak, dan oordoen ek het gewoonlik. So ek het altyd gewonder, want mense, daar's mense wat sê ambisie is sonde. Ambisie is nie sonde nie. Luister na hierdie vraag. Ambisie is nie inherent sleg nie, maar hoe gemaak om 'n mens se groot drome en verwagtinge in die Here te behou sonder om in die struik van onheersende ambisie, onbeheerste ambisie te beland. Ek dink ambisie, as die mens ambisieus is, moet jy vra hoekom. Ek het 'n bucket list gehad, en een van die bucket list is, ek wil graag 'n woord in die woordeboek sit. En ek moes myself vra, hoekom? Wat is jou rede? Wat is jou beweegrede? Wat is jou motivering? Is dit die eie ek? En ek dink dit is waar ons sal uitvind, hoor jy, sal hierdie ambisie, is dit 'n goeie ding of is dit 'n slegte ding? Gaan dit oor die eie ek? Of gaan dit oor om die werk van God te bevorder hier op die aarde, sê wederkoms, Jesus se wederkoms te verhaas, of om ander mense te bedien, om moontlikhede vir ander mense te skep. Dit is nogal 'n gedagte, ons wil graag van julle hoor. Derde vraag, die meeste mense stel nie hul ambisie, skynheiligheid, selfsug en jaloesie ten toon nie. Ons is besonder bedrewe in die wegsteek van ons minder goeie eienskappe, net soos die geweldig uitgebreide wortelstelsel van die trilpopulier wat onder die grond weggesteek is. Hoe lyk karaktertransformasie onder leiding van die Heilige Gees in praktyk? Hoe kan ons rusteloosheid ontwortel en ware rus in Jesus vind? Een mens kan net bewus word van hierdie siekte van ongesonde ambisies, skynheiligheid, selfsug, jaloesie. Want een mens kom het self baie keer nie eens agter nie. En daarom, hoe soos die wortels, wat nie sigtbaar is nie, maar groot en sterk is, en dan lyk het of het boe
'n netjiese baadjie is en 'n goeie karakter is, is dit daar diep gewortel, is daai sonde nog groot. En het is net die Heilige Gees wat jou in die eerste plek dit bewus kan laat word van. So, hulle sê ons location, location, location. Ons location moet wees naby aan Jesus. Ons moet tyd spandeer saam met die Here en daardeur kan die Heilige Gees tot ons spreek en kan ons karakters verander word. Punt 4. Bepeins jou antwoord op donderdag se slotvraag aangaande die belangrikheid van die wederkoms. Watter hoop het ons per slot van rekening daar sonder? Wat beteken Christus se eerste koms dan sonder die tweede? Want ons weet immers dat het ontslapend, dat die ontslapenis nog nie op, nog op die wederkoms wag. 'N opstanding wat eers by die wederkoms van Christus gaan gebeur. En is my so pragtig die feit dat ons allemaal saam Jesus tegemoet gaan gaan in die dag. Dit gaan een groot beweging, nie soos wat daar geglo word, elkeen op sy eie wanneer hy 5 minute na die dood, wanneer hy dood gegaan het nie. Nee, dit gaan een groot beweging wees, waar die Here kom en sy kinders gaan kom haal. Hy sê, ek kom weer, wanneer, met die wederkoms, en dan gaan jy leef soos jy kan. Ek is almal van ons, die wat lewe wanneer Jesus kom, die wat in die grafte is. En ons gaan deur die heel al beweeg, na die Godstad toe, en die heel al se wesens, gaan die Here loof en prys saam met ons, terwyl ons beweeg, na die Godstad toe, na ons Vader toe. Ek kan nie wag nie. Amen. Ons hoop is, broers en susters. Piet, baie dankie vir jou bydra. Baie dankie vir elkeen wat die duimpjie knoppie druk, wat hierdie ook deel aan u vriende. En weer eens, as dit vir u moontlik is, as u voel u word geseën deur hierdie bediening, dink tog daaraan om 'n bydrae te maak. Die besonderhede is hier onder op ons YouTube blad in die beskrywing. Voordat ons tot sien. Ek wil nog net van Maandag, skief David, ek wil net van Maandag groet daar en dan die, uit die koue dan die. So ja, nee, bly hom vir jou ook te hoor aan Maandag. Mooi, baie dankie. Dankie julle. Gesels met ons op die kommentaar, ons waardeer dit. Voordat ons tot sien sê, kom ons doen het gouwe gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie dat ons weer eens kon sien, Here, dat sonder U kan ons niks doen nie. Dat weg van U af, weg van U karakter van liefde, weg van tyd saam met U, weg van U wil af, Here, kan niks anderster as selfsug en die eie ek oorvat nie. Here, help ons asseblief om meer en meer te word soos Jesus, om tyd te spandeer saam met U op ons knieën in U woord. Hemelse Here, want sonder U kan ons niks doen nie. Ons bid, Here, asseblief dat U met elkeen van ons sal wees, deur hierdie week mag ons nader aan U beweeg, soos dat ons meer en meer tyd saam met U spandeer en meer getransformeer word in die beeld van Christus. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Tot ziens, mensies. Liefde en ja, laat die Here julle seën in die week wat voorlê en geseënde Sabbat. Amen. Tot volgende week. Godsryke seën.